Ik denk die lekkerste deel van mijn jaar was al die verschillende mensen wat ik net ontmoet heb. Ik denk het is nogal voorreg om rarig bezigheidsmensen van alle statuur te kan ontmoeten en om dan die eenvoudigste van die eenvoudigste mensen te kan ontmoeten. En dit was mijn voorreg geweest. Ik kan rarig sê, in mijn jaar het ek Suid-Afrikaanse mensen leer ken. En ek kan nou meer dan ooit van tevore kan ek sê, ek is rarig lief in Suid-Afrika vir alles type mense wat ons het, vir ons kultuur. En ja, ek dink dit is my gunsteling deel van my jaar gewees om rarig Suid-Afrika te leer ken. Ek dink skoonheidskompetisies het oor die jare geëvolve. Ek dink dit het 'n nuwe rol in vandagse samelewing te speel. Ek dink buite in die feit dat 'n mens dink dat 'n skoonheidskoningin 'n rolmodel moet wees vir jonger meisies, dat skoonheid nog steeds 'n doeldiens is wat dit het destyds in die Bybelse tyd. Ek meen Esther was gebruik vir haar skoonheid om 'n hele nasie te kan verander en ek dink daar's iets wat vasgevang word in 'n skoonheidskoningin van wat is goed en wat is rein en wat dink die beste van mense en om dit alles in een persoon saam te vat en te sê dit is waarvoor jy staan. Ek dink dit is die rol. Ek moet sê, ek het regtig in my jare het ek 'n passie gehad vir Mevrou Suid-Afrika en dit is hoekom ek nou teruggekeer het na Mevrou Suid-Afrika toe. Ek het nou geteken as een van die bestuurslede vir Mevrou Suid-Afrika en dit is my so 'n voorreg om te kan sien dat ek 'n regte verskil kan maak. Die goeders wat ek gedink het, die tekortkominge wat ek raak gesien het, om dit te kan verander en om 'n groter platform daarvoor te kan skep vir my sussie in die toekoms om hulle drome te kan realiseer. En dan is ek ook besig met my swemklere reeks. Dit is my ongelooflike passie ook, want ek het 'n groot liefde vir design en vir die kunste en vir die modebedryf en vir bemarking self. En ek dink alles word saamgevat in BAMSH en ek is baie trots op.